So ek is so bly om te sien dat daar 'n hongerte vandag is. In die harte en in die siele en in die gedagtes en die gees van God se kinders. Kom ons sluit die oë. O Here Vader, my God, ek dank U, Here, dat U vir ons deur die woord geleer het, dat U is die ware brood wat uit die hemel uitgekom het. En U is ook die fontein van die lewe, van die ewigheid, dat as ons daarvan eet en as ons daarvan drink, ons nooit nimmer weer honger en dors sal word nie, maar dat ons versadig sal wees in ons God en Koning, sodat ons nie op onheilige plekke wat tydelike verligting bring, gaan hap en sluk nie. Ons dank U daarvoor, my Here, dat U die ewigheid is, die waarheid, die lewe, die lig, die weg, die goeie herder, ons leidsman, ons koning, ons God, ons redder, die lam wat vir ons geslag is, en die leeu wat vir ons opgestaan het, wat die dood vir ewig oorwin het, sodat ons wat in U glo, nie verlore sal gaan nie, maar vir ewig lewe sal hê, al gaan ons ook dood, want U is die opstanding, en U is die lewe, en ons prys U daarvoor, die enigste, heilige, groot almagtige Seun van God. Amen. Amen. Ons gaan nou nader my God by U sing. Ek het nou nie vele woorde nie, maar ek glo almal ken hom hier en daar bietjie. Sit sommer maar net so, en as jy hom nie ken nie, luister maar net so na die woordjies. Nader my God by U, nader tot my, met die genade Heer, maak sondaars vry, dan sal my lied steeds bly, nader my God by U, nader my God by U, steeds nader. Nader my God by U, nader tot my, laat al my paaie Heer na U voete lei, dan sal my lied steeds bly, nader my God by U, nader my God by U, steeds nader. Dan sal my lied steeds bly, nader my God by U, nader my God by U, steeds nader.
God. Dankie Jesus. Dankie Here. O Heer my God, as ek in eerbied wonder, en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe U dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. O Heer, die sorg vir klein, vir groot, vir alles. En die sorg dag na dag vir my, U kind. Dan moet ek prys my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik is grote naam. Die seën word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Hier maak ons deel van al die grootste werke. Hier laat ons bid, hier dat U ryk mag kom. En kom U weer in heerlikheid op wolke. Maak U volkome niet U eiendom. Dan moet ek juist my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik is grote naam. Dan moet ek juist my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik is grote naam. Kom sing saam met my, U sal kom op die wolke. U sal kom op die wolke, ja dis seker. Elke mens wat hulle oog sal U sien. Dan bring U saam met U die verlossing aan elkeen wat U in waarheid dien. O ek bid U, o Koning van Israel, kom reinig my hart en my siel, sodat wanneer U kom op die wolke, ek gereed vir die bruiloft sal wees. U gaan kom op die wolke, ja dis seker. Elke menslike oog sal U sien. Dan bring U saam met U die verlossing
gereed vir die bruiloft sal wees. Hy gaan kom op die wolke, ja dis seker, elke menslike oog sal hy sien, dan bring Jesus saam met die verlossing, aan elkeen wat die eenbaarheid dien. O, ek bid u, koning van Israel, kom reinig my hart en my siel, sodat wanneer ek kom op die wolke, ek gereed vir die bruiloft sal wees. O, ek bid u, koning van Israel, kom reinig my hart en my siel, sodat wanneer ek kom op die wolke, ek gereed vir die bruiloft sal wees. Ek gereed vir die bruiloft sal wees. Wil jy gereed wees vir die bruiloft? Amen, halleluja. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Sê dat Jesus kom weer op die wolke. Jesus kom terug na ons toe. Maar as ons sê Jesus kom terug na ons toe, dink ek dis belangrik dat ons weet wie is hierdie Jesus en hoekom is dit so belangrik dat hy terugkom? Waaraan hou ons elke dag ons hoop vas? In wat en in wie vertrou ons wanneer dinge moeilik raak? Wanneer ons begin vergeet en wanneer dinge nie meer sin maak nie. En wanneer ons vrae begin vra soos waaroor het dit alles gegaan? Was dit die moeite werd? Is dit die moeite werd? Soos Psalm 20 vir ons leer dat elke oomblik is 'n oomblik wat geskenk is wat net daardie oomblik tel. As hy verby is hy verby. En dan wat het ons in daardie oomblik gedoen en saam met wie het ons daardie oomblik gedoen? Was ons hand aan hand met vrees in daardie oomblik? Was ons hand aan hand met bekommernis? Want hierdie is nie noodwendig 'n sonde nie, maar dit is nie wys nie. Want om hand aan hand met vrees deur die wêreld te loop, beteken dat ons in ongeloof staan teenoor God. En ongeloof is 'n sonde. Maar Jesus het geweet, nog voor enige een van ons gebore was, dat ons dit nie sou regkry om volmaak te lewe nie. Hy het geweet dat die sonde gaan kom. Hy het geweet ons gaan swaar kry. Hy het geweet ons gaan sukkel. Hy het geweet ons gedagtes gaan met ons rondvoeter. Hy het geweet daar gaan vrae wees. Daar gaan seer wees, daar gaan egskeidings wees, daar gaan gebrokenheid wees, daar gaan oud word wees. Jesus het al die dinge geweet. En hy was nie bereid dat ons aanploeter op ons eie nie. Hy het gesê, ek gaan 'n weg kom maak. Vir elke een wat hierso sit, wat ek nou die vinger wys, nie omdat ek lelike vingers wys nie, maar ek wys sodat jy kan sien, ek punt my vinger na jou toe. Jy, Tannie se oë was toe, oom Dudley se oë was toe, dat God het 'n mens geword, sodat ons die oorwinning kan behaal.
Ons gaan nie een van ons sterf perfek nie, maar ons gaan sterf met die een wat perfek is binne in ons. En ek het soos nou die dag 'n openbaring gekry van God af, wat in Johannes 1 staan, Johannes 1 vers 4. Ek wil dit vir ons lees. Kom ons begin sommer by 1 en dan lees ek tot by 14, want alles gaan daaroor. In die begin was die woord, julle weet hierdie is my favourite stukkie. En die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Nou hier kom die ding wat ons net verby lees en ons sien glad nie wat sê God nie. Kom ons gaan dit uithaal. In hom was lewe. In daardie woord wat aan die begin was, wat by God was, wat God was, in hom was die lewe. En hierdie lewe wat in hom was, wat die woord was, wat by God was, aan die begin en self God was die lig van die mens. Het julle al gehoor as julle met van iemand praat wat sê, die liggie is nie meer aan nie? Het julle al gehoor? Of nee, kom maar, moenie so gevrek wees nie, stap bietjie aan. Het julle dit al gehoor? Ons besef nie ons spreek woord maar in 'n gedraaide vorm nie. Wanneer ons vir iemand sê, toe, kry bietjie lewe, gaan. Dan praat ons eintlik 'n goddelike taal, maar ons het so mens geword dat ons weet nie eintlik wat ons sê nie. In hom was die lewe. Vandat ek hier begin werk het ek die voorreg gehad om van die mensies op hulle laaste oomblikke in my arms te kon gehou het. En het ek duidelik gesien wanneer hierdie lewe teruggeneem word. Die oomblik wat God verskyn in die kamer en die persoon blaas sy laaste asem uit. En ek sit vir hulle, was nou net vol lewe en skielik is hulle gesiggie spierwit en ek weet die lewe is weg. Daardie lewe, dis God. Hy het ons kom dra. Jy voel alleen en verlore en jy dink jy weet nie hoe jy deur gaan kom nie, maar elke keer as jy asemhaal, dan sê God, ek is in jou. Ek is die lewe. Ek is die lig in jou. Ek is die rede dat jy nog lief het. Ek is die rede dat jou hart vir 'n ander nog kan versag word. Ek is die rede dat jy kan vergewe. Ek is die rede dat al maak nie saak hoe swaar die wêreld vir jou geword het nie. Jy sien nog steeds kans om môreoggend op te staan. Jou oë oop te maak, want ek is die lewe en ek is in jou. Jy doen dit nie in jou eie krag nie, dit is Jesus, dit is Jesus, dit is Jesus. So wanneer ons sê ons voel alleen, kom dit uit die put van die hel, want ek het gesien hoe lyk dit wanneer Jesus die liggaam verlaat. Dis net 'n dooie dop wat daar lê. Ek kyk in elkeen van julle en ek sien Jesus. Die glinster in die oogie. Die hoop dat môre 'n beter dag sal wees. Die vertroue dat ek net nou 'n bord kos sal kry. Al
daai is Jesus binne in jou. Ons sê so maklik, ons het daai versie wat sê, ek het 2 voetspore gesien en toe net 1 en ek sê, Jesus, maar waar was hy? En hy sê, dat daai voetspore behoort nie aan jou nie, dis myne, want ek het jou gedra. Jy verstaan nie, my kind. Jy dink, wanneer ek by jou is, gaan alles goed gaan. Dis nie die punt nie. Die punt is, as ek by jou is, het jy die krag om deur te gaan deur dit wat voor jou pad kom. Jesus het nie gesê, ek kom en ek word mens om al jou probleme weg te vat nie. Hy het gesê, ek kom en ek word mens om jou daardeur te dra. Want hy weet hierdie wêreld is stikkend, gebroken. Die grond het nooit dorings opgegee nie. Die aarde, daar het nie so dinge soos dorings bestaan nie. Dit het opgekom die eerste keer toe die sonde gebeur het. Dit was alles net pragtig. En Jesus het geweet, ons gaan deur donker tye gaan. Deur swaar tye, deur alleen tye, deur siek word tye, want ons was nooit veronderstel om siek eers te word nie. Maar die sonde het korrupsie, 'n infeksie in die wêreld ingebring, wat alles oorweldig het. Die grond, waaruit die groente en vrugte groei, alles is oorweldig deur dussels en thorns. Mense se gedagtes, jy weet nie meer of die gedagte wat jy het, is dit joune, is dit iemand wat dit een keer gesê het, is dit die duiwel, is dit God, is dit jou hartseer, wat se stem hoor ek nou hier in my kop, en dit maak ons so bang, dat ons baie daar nie weet, is regtig voor, en is hierdie regtig links, is hierdie regtig regs nie, Here help my, ek weet nie. Daarom sê hy, ek het vlees geword, sodat in elke oomblik jy nie alleen hoef te wees nie. Ek is in jou, sê Jesus. Jy is myne. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou. 'n Heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. En so waar as wragtig as wat ek hier staan, sal die vyand kom en hy sal selfs dat jy teen jouself in opstand kom en sê dat jy is nie goed genoeg nie. Jy het nie hard genoeg probeer nie. Dit is 'n leuen van die vyand. Sien, hierdie wêreld is 'n baarmoeder. Dit is 'n vormingsplek waar God ons vorm, waar hy ons gereed kry. Die Here kyk na jou hart. Hy sien hierdie kind van my elke dag, sy en hy staan op, hy probeer weer. Daar is dalk ietsie wat my kind nie reg kry nie, maar hy hou nie op nie, hy gee nie moed op nie, hy hou nie op bid nie, sy hou nie op glo nie. Wanneer ons in die ewigheid opstaan, gaan dit wat ons nie kon doen vir onsself nie, gaan God vir ons perfek maak. Julle sien, hier is 'n lewe hierna. As God jou laaste asem vat, wat dan? Kom ek vertel vir julle ietsie pragtigs. Daar is 'n nuwe aarde. En daar is 'n nuwe hemel. En ons gaan weer 'n kans kry. En hierdie keer gaan ons dit reg kry. Hoekom? Want God is genadig. Jy is sy kind. Dit maak nie saak hoe stout jy was nie. Klim nou maar uit die boom uit en hardloop in die huis in, kry die piets op die bout en gaan sit op ma se skoot en huil. Kom net huis toe.
Pa verlang. Heilige Gees wil jou omhels. En Heilige Gees omhels jou en sê vir die seun, seun, dankie dat jy vir hulle pad gaan wys het. En seun sê, Heilige Gees, dankie dat jy hulle getroos het. En Heilige Gees sê, Vader, dankie vir die genade. En Vader sê, julle twee kan dit nie sonder julle gedoen het nie. En hulle sê vir mekaar, ek het my kind lief. En dis jy. Dis jy. God wil nie hê jy met jou beste probeer om perfek te wees nie. Hy wil net hê jy moet hom ken. Want hy is die pad. Daarom het hy 'n mens geword. Hy het van sy troon afgeklim. En homself aarde toe gestuur in die vorm van 'n babatjie in Maria se moederskoot. Ons God het klein handjies gehad, klein voetjies, wat eendag dieselfde God wat die aarde geskaap het en die bome gemaak het, sou aan 'n boom vasgespijker geword het. Sodat hy elke ding wat jy deurgaan op aarde kan verstaan. Sodat hy heeltemal deel van jou kan word. Daar is nie 'n deel van jou wat God kan sê, ek verstaan nie. Ek kan nie daar saam met jou loop nie. In jou vrese, Jesus was so bang voor die kruisiging dat hy bloed gesweet het. Hy het Vader gevra, Vader, as hierdie beker net by my verby kan gaan, as dit nie hoef so te wees nie, maar nie my wil nie, U wil. Tot op by my einde toe was hy gehoorsaam, en die woord sê vir ons hoe hy so baie krag kon hê op sy eie, want almal het hom verlaat. Die disippels het weggehardloop. Die mense het hom gespot en geslaan, hulle het hom uitmekaar uitgeruk en pluk voor die kruis, met die swepe en die latte. Hulle het hom so uitmekaar uitgeslaan, dat jy nie kon sien, dit is 'n mens nie. En ek vra my vraag, wie is hierdie God wat so braaf is? Hy is jou redder. Hy is jou skepper. Hy is die een wat jou gemaak het. My oom sê vir my, as jy 'n Toyota bakkie ry, en die Toyota breek, vat jy hom na 'n Ford dealer toe. Fiks hom by die voordeel. As jy 'n Toyota bakkie het, vat jy hom na die Toyota dealer toe. Hoekom? Want hy is die skepper. Hy weet hoe die engine werk, nee. Ja. Wie is ons skepper? As jy 'n hartseer het of 'n probleem het, as jou engine nie meer lekker werk nie, waarna toe gaan jy? God, want hy is jou skepper. Maar net soos 'n babatjie wat leer loop en leer praat. Baba, mama, papa. En dan gee jy trekkie, een trekkie. Kom mooi, baie mooi, nog 'n trekkie. So moet ons leer om met God te praat. In die woord. Ons lees die woord en ons bid die woord terug na God toe en ons vra hom, ons loop nie uit en gaan aan met die lewe nie. Die res van die dag soek ons sy antwoord. Waar het hy vir my die antwoord? Miskien in die drukkie van 'n vriendin by rolstoel langs jou. Miskien 'n kuiergas wat inkom en iets sê, en jy sê, weet jy, ek het nou net daaroor gebid. God het ons gemaak om 'n samesyn met mekaar te wees en onder mekaar dwaal die woord van God.
Wanneer jy sien Amanda gaan en sy gee vir Tannie Anna 'n drukkie, dan sien ek die heerlikheid van God. Wanneer ek sien een van julle sê, Michelle, kom bid saam met my, dan sien ek die heerlikheid van God. Wanneer ek julle in die oggende sien uit die kamer uitkom, gereed vir nog 'n dag, al is dit nie wat julle verwag het nie, al is dit nie wat julle geweet het wag vir julle een dag nie, julle daag op. Dis Jesus. Dis Jesus wat steeds al die tyd by jou is. Jesus is vol genade. Genade sê vandag vir elke een van julle, ek ken jou heeltemal. Laat dit insink. Die woord wat by God was in die begin, wat God self is, wat vlees geword het, God homself sê, ek ken jou heeltemal. Daar is niks aan jou wat God nie ken nie. En raai wat sê hy volgende? Ek kies jou nog steeds. Ek ken al jou gedagtes. Ek ken al jou hartseer en jou beproewinge. Ek ken al jou uitdagings. Ek ken jou sonde. Ek ken jou hartsgedagtes, ek ken jou siel, ek weet wat jy van ander mense dink en van jouself, maar ek weet dat ek het vlees geword en in jou gewoon, in jou kom woon. Ek kies jou nog steeds. Jy is myne. Sit bietjie jou hand op jou hart. God sê, ek is syne. Sê, God sê, ek is syne. Wie sin is jy? God sin. So as daardie leuen weer kom en sê, jy behoort aan vrees, of jy behoort aan iets anders, dan sê jy, God sê, ek is syne. Ek het miskien nie al die antwoorde nie, en ek doen miskien nie alles reg nie, maar die Here weet in my hart het ek die Here lief, en so ver as wat ek kan, doen ek wat ek my beste kan, maar God het nooit gevra vir werk en hy het gevra vir my hart, en terwyl ek fokus op Jesus, verander hy my hart, en in gehoorsaamheid volgekom, en soos ek weer sien, is ek 'n nuwe mens, want hy doen die werk, want dis een spoor voete, dis sy voete, hy dra ons. Halleluja, amen. Ek het my bril geskiet, laat hy doodtrek. Hoor gou hierdie stukkie. Waarheid sonder genade breek 'n mens net af. Hoor julle wat ek sê? Waarheid sonder genade breek jou net af. So Jesus sê in waarheid, my kind, jy is sondig. Maar as die storie daar gestop het, dan was ons verlore. Die storie stop nie daar nie. Toe kom sy genade by en sê,
maar ek sal jou heel maak. Is dit nie wonderlik nie? Is daar nie hoop vir dit wat kom nie? Die Here sê, ons moet elke dag ons gedagtes fokus op die dinge van bo. Want hierdie wat ons nou het is tydelik en dis besig om verby te gaan. Jou swaar wat jy nou ken is net tydjie. Dis nie jou alles nie, dis nie jou altyd nie, dis nie jou vir ewig nie. Leef dan nou so, sodat wanneer jou Skepper kom op die wolke, jy gereed vir die bruilof sal wees. Want hy het vir jou 'n nuwe aarde geskep, waar al jou drome gaan waar word. Geen swaar kry en geen lyding, geen pyn. 'n werklike tweede kans. Prys sy naam. Ek wil vandag julle laat gaan met hierdie woord. Jesus het vlees geword en het binne in jou kom wandel. Sien, miskien is jou gedagtes dalk jou sitkamer. Jy sit baie daar en dalk is jou hart jou kombuis. Jesus wandel daar en hy wil hê elke stukkie van daai moet jy met hom deel. En soos jy met hom deel, sal jy agterkom dat jy is nooit eensaam nie. Want hy is net daar, by jou, in elke oomblik. Kom en sluit die oë. Here Jesus, God almagtig, God wat vlees geword het, om in die vlees te kom ervaar wat ons ervaar, sodat U in die Godheid ons kan red. Dankie Here dat U in ons dwaal, dat U vir ons U Gees gegee het om vir ons die rigting te wys. Dat wanneer ons omkyk en ons sien een ry spore, ons sal weet dat dit is nie U wat ons verlaat het nie, maar dit is U wat ons dra. Ons voel die winde van oppositie. Ons voel die golwe wat teen ons slat van die wêreld. Dinge wat vir ons te moeilik is om te dra, aanvalle. Dinge, Here, wat U weet wat elke een individueel hier vandag deurgaan. Net U alleen weet, Here. Terwyl hulle dra, voel hulle daardie dinge teen hulle wange slat en hulle hare slat en slat teen hulle liggaam, sodat hulle begin wonder of hulle nie alleen is nie. Maar U het nie gesê ek kom om dit weg te vat nie, ek kom om jou daardeur te dra. Want dis die enigste weg uit. U is die weg uit. Daarom bid ek, Here, vandag dat U elke kind vandag, elke groot mens dis groot mense, maar hulle is U kinders. En ek bid vir elke kind van U wat vandag hier sit, dat hulle vir hulle hoop weer opnuut op U geplaas sal word en sê, Here, ek voel die winde van oppositie. Ek voel die golwe wat teen my slat, wat my wil onderkry, maar ek is in die arms van God. En as God vir my is, wie kan teen my wees? As ek in die arms van die Here is, sal ek dit maak. Ek sien 'n nuwe hemel kom. Ek sien 'n nuwe aarde kom. Ek wag op my Skepper. Ek lewe 'n lewe nou so, dat wanneer Jesus kom, ek gereed vir die bruilof sal wees. Ons bid dit in Jesus groot en almagtige naam alleen ontbul. Amen. Wil julle weer die liedjie hoor? Ja, dan sluit ons af. Niet te lang wachten. Ek weet verseker.
weet verseker dat Jesus leef. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar deur sy bloed is daar 'n vrede in my gemoed. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou. Jesus bly getrou, amen. Amen. Vandag kry ons nuwe moed en nuwe hoop. Bedruk is, laat hy weer lag, vir die wat moeg is, gee hy weer krag, deur sy genade, liefde en trouw, sal hy sy kinders ewig behou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, Ja, hy bly getrou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. hy is die lewe, nee. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou.